Goeiedag matrieks, vandag kyk ons na ionisasie konstantes en dissosiasie konstantes. Nou om te verduidelik wat hierdie ionisasie konstante of Ka waarde is, kyk ons na die volgende voorbeeld. Nou ons weet reeds sure ioniseer in water. Nou, soutsuur ioniseer in water om hydronium-ione en chloor-ione te vorm. Nou, ons kan die ionisasie konstante van hierdie suur as volg gaan bepaal. So, K staan vir die ionisasie konstante en A is maar net van die suur. So, die ionisasie konstante van die suur is dan gelyk aan die konsentrasie van die produkte, so die hydronium-ion se konsentrasie, maal die konsentrasie van hierdie chloor-ion gedeel deur die konsentrasie van die suur. Onthou net water word gesien as 'n konstante, so in water se plek vang ons met 'n 1 en die konsentrasie van hierdie soutsuur maal 1 is in elk geval die konsentrasie van die soutsuur. So ons gaan nie water in die ionisasie konstante van 'n suur se vergelyking in vervang nie. Nou as mens dan hierdie ionisasie konstante se waarde gaan bereken, sal ons die volgende sien. Sterk sure het 'n ionisasie konstante waarde van groter as 1. As ons byvoorbeeld kyk na soutsuur, wat ons weet is 'n sterk suur ionisasie konstante, is dit groter as 100. Maar 'n swak suur soos asynsuur of hierdie etanoosuur is die ionisasie konstante maar 1,8 maal 10 to die mag minus 5, wat 'n redelike klein getal is. So sterk sure het 'n ionisasie konstante waarde van groter as 1. So dis beskryf hierdie Ka waarde of die ionisasie konstante waarde die omvang van ionisasie. Met ander woorde, hoe sterk of hoe swak 'n suur is. Nou ons weet reeds sterk sure ioniseer volledig en dis hoekom hulle 'n hoër ionisasie konstante waarde het. Swak sure ioniseer onvolledig en dit is hoekom hulle 'n laer ionisasie konstante waarde het. Nou, basisse dissosieer mos in water, behalwe met uitsondering van byvoorbeeld ammoniak wat ioniseer. So mens kan die dissosiasie konstante van basisse gaan uitwerk. En ons gebruik hierdie ammoniak in water as 'n voorbeeld. Ammoniak en water reageer met mekaar om ammonium-ione en hidroksied-ione te vorm. Maar hierdie pyltjie sê vir ons is 'n omkeerbare reaksie. So die ammonium-ione en hidroksied-ione kan weer met mekaar reageer om ammoniak en water molekules te vorm. Nou ons kan die dissosiasie konstante van 'n basis ook gaan bepaal, maar ons weet ammoniak is een van die basisse wat eintlik ioniseer. So mens kan eintlik hierdie die ionisasie konstante van ammoniak noem. Dit is weer eens gelyk aan die konsentrasie van die produkte oor die konsentrasie van die reaktante. Onthou net water is 'n konstante en word nie in rekening gebring nie. So die ionisasie konstante van ammoniak is dan gelyk aan die konsentrasie van die ammonium-ione maal die konsentrasie van die hidroksied-ione gedeel deur die konsentrasie van die ammoniak molekules. Die dissosiasie konstante waarde of dissosiasie konstante beskryf die omvang van ionisasie, met ander woorde, hoe sterk of hoe swak 'n basis is. Nou sterk basisse dissosieer volledig, so dus sal hulle 'n hoër Kb waarde hê. En swak basisse dissosieer onvolledig en sal daarom 'n laer Kb waarde hê. Kom ons kyk nou na 'n voorbeeld
uit die Februarie-Maart 2017 vraestel uit. Dit was 'n hereksamen gewees. So vraag 7 sê die volgende. Die Ka-waardes, met ander woorde die ionisasiekonstantes vir 2 swak sure, oksaalsuur en koolsuur is soos volg. So oksaalsuur se ionisasiekonstante of Ka-waarde is 5,6 maal 10 tot die mag minus 2, maar koolsuur sinne is laer en is 4,3 maal 10 tot die mag minus 7. Dan vra hulle vir ons vraag 7.1, definieer die term swak suur. Nou, dit is 'n stof wat onvolledig ioniseer. En dan vraag 7.2 vra hulle vir ons, watter suur, oksaalsuur of koolsuur is die sterkste? Gee 'n rede vir die antwoord. Nou dit is dood eenvoudig. Oksaalsuur is die sterkste omdat dit 'n groter of hoër Ka-waarde het. Vraag 7.3 sê die volgende. Oksaalsuur ioniseer in water volgens die volgende gebalanseerde vergelyking. Skryf die formules van die 2 basisse in hierdie vergelyking neer. Okay. Nou, ons moet 2 basisse identifiseer. Ons weet klaar COOH is 'n suur aangesien hy per definisie 'n proton sal skenk. So dit maak van water 'n basis. Nou dit wat oorbly nadat hierdie suur sy proton geskenk het, is mos die gekonjugeerde basis. So in hierdie geval is water en hierdie COO2 minus ion ons basisse. Aangesien al 2 protone kan ontvang. Vraag 7.4 sê die volgende. Leerders berei 2 kubieke desimeter van 'n natriumhidroksied oplossing met 'n konsentrasie van 0,1 mol per kubieke desimeter. Bereken die pH van die oplossing. So hulle gee vir ons die konsentrasie van natriumhidroksied as 0,1 mol per kubieke desimeter. En aangesien daar net 1 hidroksied-ion teenwoordig is in hierdie natriumhidroksied, kan ons aflei dat die hidroksied-ion konsentrasie ook 0,1 mol per kubieke desimeter is. So, om die pH te gaan uitwerk, het ons die hidronium-ion konsentrasie nodig. En om die hidronium-ion konsentrasie te kry, sê ons die hidronium-ion konsentrasie mal die hidroksied-ion konsentrasie is gelyk aan 1 mal 10 tot die mag minus 14. So om die hidronium-ion konsentrasie te kry, dan vat ons net hierdie 1 mal 10 tot die mag minus 14 en ons deel dit deur die hidroksied-ion konsentrasie wat 0,1 is. En dit gaan dan vir ons die hidronium-ion konsentrasie gee. So nou kan ons net verder gaan en die pH gaan uitwerk. So die pH is gelyk aan die negatiewe logaritme van hierdie hidronium-ion konsentrasie. En dan is ons om hierdie hele gedeelte in hierdie vergelyking in vervang. So die negatiewe logaritme van 1 mal 10 tot die mag minus 14 oor 0,1. En dit gee vir ons 'n pH van 13, wat bevestig dat natriumhidroksied 'n sterk basis is. Dan vraag 7.5 vra, tydens die titrasie van natriumhidroksied oplossing in vraag 7.4 met verdunde oksaalsuur, vind die leerders dat 25,1 kubieke sentimeter van die natriumhidroksied oplossing presies 14,2 kubieke sentimeter van die oksaalsuur neutraliseer. Die gebalanseerde vergelyking vir die reaksie is soos volg. Dan vra hulle vraag 7.5.1, bereken die konsentrasie van die oksaalsuur oplossing.
Nou ons moet die konsentrasie van die suur gaan uitwerk. En dit gebeur tydens 'n titrasie. So ons gebruik ons titrasieberekeninge, die konsentrasie van die suur maal die volume van die suur oor die konsentrasie van die basis maal die volume van die basis is gelyk aan die aantal mol van die suur oor die aantal mol van die basis. Nou ons moet die konsentrasie van die suur gaan bereken. Nou hulle sê die volume van die suur is 14,2 kubieke sentimeter, maar dit moet verkieslik in kubieke desimeter wees. So ons maal dit met 10 to die mag minus 3 om dit te verander na kubieke desimeter toe. Gedeel deur die konsentrasie van die basis wat gegee was in vraag 7.4 as 0,1 en die volume van die basis wat dan gebruik was hierdie 25,1, maar dis kubieke sentimeter en ons moet dit na kubieke desimeter toe verwerk, soos maal dit met 10 to die mag minus 3. Dit is dan gelyk aan die aantal mol van die suur wat uit die gebalanseerde vergelyking uitkom, met ander woorde 1 oor die aantal mol van die basis en dit word vir ons gegee as 2. Al wat ons dan nou doen is ons gaan net oorkruis maal. So die konsentrasie van die suur maal 14,2 maal 10 to die mag minus 3 maal met hierdie 2 is dan gelyk aan 1 maal met 0,1 maal hierdie 25,1 maal 10 to die mag minus 3. Ons wil die konsentrasie van die suur apart kry, so ons deel beide kante deur 14,2 maal 10 to die mag minus 3. Maal met die 2, so deel beide kante daardeur, sodat ons die konsentrasie van die suur kan kry. En as ons dan hierdie gedeelte in ons sakrekenaar intik, dan kry ons die konsentrasie van hierdie suur is gelyk aan 0,09 mol per kubieke desimeter. Asseblief onthou om die eenheid te skryf. Dan kyk ons na vraag 7.5.2. Die volgende indikators is vir die titrasie beskikbaar. 'n Indikator het 'n pH-gebied van 3,1 tot 4,4, wat beteken voor 3,1 is hy een kleur en na 4,4 is hy 'n ander kleur. B se pH-gebied is tussen 6 en 7,6 en C-sinne is vir 8,3 of tussen 8,3 en 10. Dan vra hulle vraag 7.5.2, watter een van die indikators hierbo is die geskikste vir hierdie titrasie? Gee 'n rede vir die antwoord. Nou, kom ons kyk gou eers. Natriumhidroksied is 'n sterk basis en oksaalsuur is 'n swak suur. So wanneer 'n sterk basis met 'n swak suur reageer, gebruik ons fenolftalein en fenolftalein se pH-gebied is tussen 8,3 en 10. So die indikator wat ons kies is indikator C. Hoekom? Want 'n sterk basis reageer met 'n swak suur, of jy kan sê die eindpunt, dis nou die punt tydens die titrasie waar die indikator kleur verander, sal by 'n pH wat groter as 7 is wees. Want dit vorm ons 'n alkaliese oplossing wat in die gebied van indikator C is. Vandag se aktiwiteit, November 2015 se chemie vraestel vraag 7.